Goeiedag vrienden. Sedert Oktobermaand sien ons die kersversierings en die liggies in die winkels. Die wereld verkondig al 2 maanden voor Kersfees dat Kersfees op pad is. Daar is die bekende verhaal van How the Grinch Stole Christmas van Dr. Seuss, waar die verhaal vertel van een groen mannetjie wat in sy grot bly alleen en hy hou niks van Kersfees nie. Hy is een ongeskikte en een ongemanierde karakter en sy enigste vriend is sy loyale hond Max. Hy haat Kersfees so erg dat hy besluit dat hy gaan Kersfees steel. Hy sien hoe die mense in sy dorpie bezig is om kersversierings op te sit en om geskenke te koop en mekaar geseënde Kersfees toe te wens. Maar hy hou nie daarvan nie. En hy besluit hy en Max gaan Kersfees steel. En wat hulle doen is, op ou kers aan trek hy aan soos kersvader en hulle breek letterlik by mense se huise in en steel die geskenke en die kersbome. En hy is op pad met die hele vraggoed wat hy gesteel het terug na sy grot toe om het daar van die kraans te gaan afgooi. En hy sien hoe die mense wakker word die oggend op kersdag en hy verwag dat hulle gaan hartseer wees en huil oor hulle kersgeskenke en hulle liggies en hulle versierings op weg is. Maar in plaas daarvan kom hulle by mekaar op die dorpsplein, hulle vat hande en hulle sing 'n kerslied. En die Grinch besef dat Kersfees gaan oor meer as net liggies en geskenke en versierings. En hy en Max gaan terug en hulle gaan gee die geskenke terug en alles wat hulle gevat het en die dorpenaars nooi hulle om saam te eet. En so het sy klein hartjie groter geword toe hy besef waaroor Kersfees gaan. Miskien voel ons ook dalk baie keer oor Kersfees soos die Grinch as ons sien hoe mense Kersfees eintlik uitbuit. Al die geskenke, al die inkopies, al die versierings wat ons sien. Maar ons weet as gelowiges dat Kersfees gaan oor liefde, gaan oor omgee, familietyd. Maar Kersfees vir ons as gelowiges gaan ook oor meer as dit. En dit is dat God vir ons die grootste geskenk van alle tye gegee het, homself. Sy liefde en sy genade toe hy as mens na aarde toe gekom het. Daar is die bekende gedeelte in Johannes Evangelie wat sê in hom was lewe en die lewe was die lig vir die mense. En die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Ons as gelowiges kan hierdie kerstyd vir mense wys na die ware lig van Kersfees toe, Jesus Christus. Jesus wat as die ware lig na hierdie wêreld toe gekom het. Die een wat die duisternis of selfs nie eens dit wat mense van Kersfees gemaak het, kan uitdoof nie. Miskien moet jy dit jou missie maak hierdie Kersfees om vir jou kollegas, jou familie, jou vriende, dalk vreemdelinge te wys na die ware lig. En dat ons nie moet kwaad raak oor dit wat die wêreld met Kersfees gedoen het nie, maar dat ons juis ook die lig van Kersfees moet wees.